by die speelhoekie. My naam is Ansu en vandag gaan ons gaan kuier by ons twee maatjies hier in die speelhoekie en hulle naam is David en Daniel. David het Daniel se bal verloor. Ag nee. Ek wonder of hy al die bal gekry het. Kom ons gaan kyk. Hallo maatjies. Ek het 'n bietjie slegte nuus vandag. Ek het ongelukkig Daniel se bal verloor en nou weet ek nie wat om te doen nie. Ek kry die bal nêrens nie. Is dit ook hier onder? Is dit ook op David, David. Hallo maatjies. Hallo. Dis jy David, ek soek jou die wêreld vol. Hallo David. Hallo Daniel. Ek het gedink ons kan dalk 'n bietjie bal speel. Het jy my bal gebring? Ek het hom by die huis vergeet. Ja, dalk kan jy hom gaan kry. Want ek het gedink ons kan volleybal speel. Dit sal lekker wees, maar ek dink my moeder het weggepak en sy is nie nou by die huis nie, so ek weet nie waar dit is nie. Ooh, gat op dit. Ja. Okay, want ek het nog baie ander balle. So ek sal net gou eenetjie gaan haal en dan kan ons met hom speel. Dit sal lekker wees, ja. Kom ons speel met jou ander bal. Ja. Nou dat jy nie regtig omgee nie. Ek het jou eerste bal verloor. Wat? So, ja, dis mos nou niks worries nie. Jy het al ander balle. Jy het my ander bal verloor? Ja, jy het al gesê jy het so baie speelgoed nou net. Jy gaan mos nie daai ene mis nie. En jy daaroor gejok? Daniel, ek het nie gejok nie. Ek was net bang. Ek stel jou teleur. Ai, sies David. Dis nie nodig om te jok nie. Maar jammer. Maar dis okay. Ek het nog baie ander balle. So dis fyn. Okay. Nie worry nie. Ek maak so gou nog eenetjie kry, maar jy moet hierdie een baie mooi oppas, nê? Okay. Daniel, ek wil net vir jou sê ek's regtig jammer oor die eerste bal, maar ek beloof ek sal so mooi na hierdie een kyk, okay? Dis okay. Ek weet dit was nie as prins nie. Okay, kom ons gaan kry die bal. Net met my gebeur het nie. Ek het die tweede bal ook verloor. Ek het vir Donald gesê ek gaan so mooi na hom kyk en toe oepsie, skop ek hom ver weg. Hallo Donald. Hallo. Hoe gaan dit? Ag, dit gaan okay met jou, Ansie? Nee, dit gaan goed. Dankie met my. Hallo maatjies. Ek het toe die bal wat jy verloor het gekry. Die eerste ene. Ja, die eerste bal wat jy verloor het, jy nog 'n bal gekry. Ja, ek het die eerste een nie gekry nie en toe sê Daniel ek kan nog een kry en wow, was hy nie eens kwaad nie. Ek was 'n bietjie teleurgestel, maar hy het my vergewe en gesê ek kan nog een kry, maar nou het ek die tweede bal ook verloor. O nee, dof het jy mooi gekry na die tweede bal. Ja, ek het jou mooi opgepas. Ag Antje, ek weet nie, hy het so baie speelgoed, hy gaan dit mos nie regtig mis nie. David, het jy nie mooi na die tweede bal gekyk nie, omdat jy geweet het Daniel het baie ander speelgoed? Miskien. Maar jy het baie sleg gevoel toe jy die eerste bal verloor het. Hoekom voel jy nie nou so sleg nie? Ek weet nie, toe Daniel sê hy het baie speelgoed, toe dink ek, ag, dit gaan mos nou nie saak maak nie, hy gaan dit mos nie mis nie. Hy het dan so baie. Maatjies, dink jy David het reg gemaak nou om nie na die tweede bal te kyk nie net omdat hy weet Daniel het baie ander speelgoed? Oh. Nee David, dis okay. Dis okay. Ek weet jy's net 'n pop en dit was nie aspris nie. Maar dit herinner my aan Jesus en al sy genade. Weet jy hoe? So Jesus het baie genade, soos Daniel baie speelgoed het. Jesus se genade hou nooit op nie. Mm-hmm. En wanneer ons stout is en wanneer ons sonde doen, is daar altyd genoeg genade vir ons om ons te vergewe. Al die sondes wat ons al gedoen het en al die sondes wat ons nog gaan doen. Nee? Maar net omdat ons weet dat daar's baie genade en ons sondes gaan altyd vergewe word, beteken nie dat ons kan aanhou sonde en dat ons kan aanhou sleg doen nie. Net soos jy, net omdat Daniel baie speelgoed het, het dit nie beteken dat die speelgoed wat hy wel vir jou gegee het, jy nie mooi moet oppas nie, né? Nee? En hoekom moet jy die speelgoed mooi opgepas het? Want ek is lief vir Daniel en ek gee om vir hom en ek respekteer hom. Exactly. Jy's lief vir hom en jy respekteer hom en jy wil hom ook nie teleurstel nie. Nooit nie.
Maar, David, ek het vir jou goeie nuus. Wat is het dan, Sue? Net soos met Jesus, wanneer ons sonde doen, al wat ons moet doen, is net vir hom te sê, jammer dat ons verkeerd was, en dankie dat hy ons klaar vergewe het, en dan weet ons, dat Jesus nie meer kwaad is vir ons nie, en dat hy ons gaan vergewe. Jippie! So al wat jy moet doen met Daniel, is ook vir hom net te sê, jammer dat jy sy tweede bal verloor het, en dankie dat hy jou vergewe het, en dankie ook dat hy vir jou wel weer een bal gegee het, toe jy die eerste een verloor het. Dis waar, Daniel is baie oulike maatjie. Nee, nou David, hoe sal ons gewoonlik vir die Here vra om ons sondes te vergewe? Ons bid aan so. Yes, want dit is hoe ons met hom gesels. So ons sit ons handjies by mekaar, en ons maak ons oogies toe. Jy kan nou nie jou oogies toe maak nie, maar dit maak nie saak nie. Solank jy met die Here gesels en vir hom vra om jou te vergewe, dan sal hy jou vergewe. Ja. So, ons maak ons oogies toe, ek hou jou oogies toe, sit jou handjies by mekaar, ja. En dan maatjies, dan bid jy saam met ons. Is jy reg, David? Maak jy oor, handjies by mekaar, hier gaat ons. Lieve Jesus. Lieve Jesus. Baie, baie dankie. Baie, baie dankie. Dat ons weet, dat U ons lief het. Dat U ons lief het. Here, ons is jammer. Here, ons is jammer. Dat ons sonde doen. Dat ons sonde doen. Maar dankie. Maar dankie. Dat ons weet. Dat ons weet. Dat U ons altyd. Dat U ons altyd. Vergewe. Vergewe. Dat niks te sleg. Dat niks te sleg. Of te erg. Of te erg. Is wat U vergewe nie. Is wat U vergewe nie. Dankie dat U ons lief het. Dankie dat U ons lief het. Ons is lief vir U. Ons is lief vir U. Amen. Amen. Nou maatjies en David, julle kan vir mama en papa gaan vra om vir julle die Bybel te haal en dan lees julle almal saam Romeine 6 vers 12 tot 23. Daardeur ons wat sondes en hoe die Here ons elke keer vergewe. David, het jy jou les geleer? Definitief. Wat gaan jy nou doen? Eerstens, dankie vir die Here sê, want hy is amazing. Ja. Tweedens, ek dink ek gaan weer vir Daniel net jammer gaan sê, hy verdien dit, en dan gaan ek sommer vir hom miskien ook 'n nuwe bal koop, of 'n stokkie lekker. Oeh, dis lekker. Ja, net ietsie wat hom sal beter voel. Jy is 'n baie, baie, baie goeie maatjie, David. Dankie, Ansu. Bye, David. Bye, julle. Dis die maatjies, ons hoop julle het lekker saam met ons gekuier hier in die speelhoekie. Ons sien julle volgende week weer.